Lang, lang gelede was al klein Sinkie, wat mal oor was, en kon sy maatjies te laat lag. Rollers, ons rol. Hi everybody, Kaalgat Karel hier. Wat is kijk, ik ben er geen. Wat doe ek vir die nasie? Kaalvees, ons kaalvees! Hy was soos... soos die klas na. Jou elke oggend rok ek wakker met die kop zie. Voel as ek verblaar die bom om te verdik my kop weer. Kop weer. Kukkukai. Die dok neer. Fitty van. Stille lop. Is genoeg. Wat is jy om daar te steek? Ek pak sommer vir ons een piknik, man. Net om dankie te sê. Kukkukai. Kukkukai. Jy raak die zwart meisjes. Het is net oor crazy ouwens. Jy weet, dit is nie politisch correct hier, ne? Ek is, laat ek net geraak verstaan. Jy het die girl verloor en jy is die amtelijk kakhard gefriend uit. Ek het ander prioriteite gehad, soos om een maat te wees en te oorleef. Jy mis haar, ne? Jy hardloop weg van die werkelijkheid af. Jy doen dit nou net sonder kleren, maar jy is nog steeds net die klasnaar. Ek het nooit groot geword nie. Jy is vreemd te doen wat jy wil. En ek het groter dinge om my oor te bekommer. Kan so sien, jou. Die girls!